Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Nou, dis die eerste dag van 'n nuwe jaar en voorspoed vir die jaar wat voorlê. Wat ons gaan doen, ons gaan 'n bietjie kyk na wyse woorde vir die eerste maand van 'n jaar, net wyse woorde vir die inrigting van jou lewe vir die volgende 12 maande sodat 2019 'n goeie en 'n beter jaar vir jou kan wees. Eerste woorde, Psalm 90 vers 12 sê: "Leer ons ons dae so gebruik dat ons wysheid kan bekom." Ek dink een van die belangrikste goed is, jy moet bly groei en bly leer, nie stagneer nie. Psalm 90 is iets van, leer ons om tyd te bestuur, leer ons te sien die mense lewe is net soos gras, dis vandag hier, môre is dit weg, ons bly nie vir ewig nie, en dan sê hy, en leer ons om elke dag te gebruik om wysheid te bekom. En hier is 'n besluit wat jy moet doen. Wat gaan jy met jou lewe elke dag doen wat jy leef? En iets daarvan is, ek wil groei, ek wil wysheid bekom, ek wil wysheid van God bekom, wysheid van myself, wysheid van my naaste, ek soek net God se wysheid vir 'n dag en 'n tyd soos hierdie. Maar elke dag, leer ons om elke dag te gebruik. Moenie 'n dag mors nie, jy 364 dae wat voorlê, moenie 'n dag mors nie, gebruik elke dag om wysheid van God, jouself en jou medemens in die hande te kry. Kom ons bid daarvoor saam. Hemelse Vader, dankie vir 2019. Dankie vir lewe en opgewondenheid en nuwejaarsvoorneme en iets van, Here, ek wil groei. Ek wil leer. Elke dag gebruik vir 'n goeie lewe saam met U. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.